zeile voor mij is die 9e juli 2017. En weer eens, ik wil het graag op hierdie beeldmateriaal laat val. Elke keer is voor mij een wonderlijke vreugde, een opwinding. Wat zo in mijn borrels is een glas vars inhoud. Je weet. Om hier in die teenwoordigheid te wees van mijn vaders, zijn seuns en zijn dochters. Amen. Wat een wonderlijke voorreg. En baie dankie dat ik hier mag wees. Maar ons gaan met mekaar zijn harte praten. Want het is noodzakelijk dat ons in die tijd waar het ons is, niet theologisch verward raak nie, maar op die ritme van zijn hartklop beweeg binnen zijn bedoeling voor die klein volkie oor kan die rivieren van kus. En daarom sê ek dit vandaag zonder vrees, maar zonder bravade. U moet verstaan dat die plek hier buiten is vir jare en eeuwe voorbereid om binnen die slaghuister te trap. Nou, wanneer ons oor die slaghuister praat, gaan daar natuurlijk nog een paar fronsen wees, en dan kan daar een beetje galsterigheid ontstaan, maar kasterolie in Engelse sout werk baie goed vir galsterigheid. En die ding wat ik wil sê vanmorgen is, is dat die Christendom uit hierdie boervolkie ondergeploeg waar sy vanmorgen sit. Amen. Die hele Christendom volg nie ons Vader se woord nie. En ik weet die wereld hou nou nie daarvan nie. Maar ik het ook nooit gedink dat die wereld daarvan sal hou nie. Maar sy seuns en dogters hou daarvan. Amen. En dit is belangrijk dat ons mekaar op so'n wijze sal motiveer, so sal bemoedig, so sal vasthou, dat ons hierdie kostbares wat binnen in hierdie kerker vastgevang sit, met ons bloed en ons goed en met die vreugde in ons hart, hy die plek sal loskoop tot eer van sy kostbare naam. Nou, die thema die vanmorgen is eigenlijk baie eenvoudig en baie lekker en daar is al baie hieroor gepraat, maar ons praat dan vanmorgen weer een keer daarover. Die thema is die fondatie vir een nieuwe begin. Halleluja. Die fondatie vir een nieuwe begin. Nou, iemand nou verstaan, een fondatie is een plek waar een huis opgebouwd wordt, of een hotel, of een structuur. Hij moet een fondatie hebben. En wanneer die fondatie niet reg is, raai wat gebeurt met die structuur. Hij komt grond toe. Maar hij begint eerst zo. Hij bouwt vanzelf een paar kraken. Die mieren begin kraak, die van die vensters se hoeken af, en van die deuren se hoeken af, begin daar kraken kom. En een dag kyk jy so na jou kombuistafel, dan sien jy chance skeef, dat die vloer wat begin zak. Al hierdie dinge het te maken met een fondatie. Want als die fondatie reg is, kraak die huis nie. Is dit reg? Amen. Nou kyk ons een bykie dier die huise, wat gebouw is dier die eeuwe heen tot vanmorgen. En elke keer het die krake beginne wijs, en elke keer het die structuur in mekaar geval. Hoekom? Want die fundament was verkeerd. Nou, maak saam met ons allemaal die skrifte oop. Nou, u moet asseblief in die toekomst die skrif saambring. Dit is lekker om in die skrifte te blaai. Bring ons op. Dan kyk ons een beetje daar. Matteus 7 vers 24 beduie vir ons een opwindende skrifgedeelte dat sou jy dit een beetje naspeur, een beetje onderzoek, een beetje opkrap, dan kom jy by hierdie wonderplekkie aan. Want is jy daar allemaal, Matteus 7 24, is jy daar? Prachtig. Kom ons lees met mekaar saam. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, moet net klem op hierdie gedeelte lee. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen. So
So daar is baie luisteraars. En daar is min doeners. Dit is die probleem. Nou gaan ons verder. Hom sal ek vergelyk met een verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En nou mis hy dit. Hy sê ek sal hom vergelyk. Sy majesteit sê ek vergelyk so een man en so een vrou. Wat na my woorde luister en dit doen. Vergelyk ek met een man wat sy huis op die rots gebou het. Nou ons weet dat Deuteronomium 32:4 vertel vir ons wie is die rots. Amen. Daar sê, nou hoor nou mooi, Deuteronomium 32:4, die rots volkome is sy werk. Hy staan daar so geskrywe. Volkome is sy werk. Nou, elkeen dus wat na my woorde luister en dit doen, sal ek vergelyk met een man wat sy huis op die rots gebou het. Nou gaan ons begin praat met mekaar. Het jy geweet dat die Satan is een meesterbouwer? Het jy dit geweet? Hy kan een plakkerskamp meesterlik aanleg. Hy kan een plakkerskamp meesterlik in jou hart kom vestig. Hy kan die stank in die ou doringdrade en die gemors en die wimblikke kan hy als daar vergader. Hy maak van die binnenkant van die tempel van die Heilige Geest een plakkerskamp. En weet jy waarom? Omdat ons sy woorde hoor en nie doen wat ons gehoor het nie. Dis die probleem. En dan kan ons met mekaar sekerlik verskil oor 'n paar punte, maar blaai dan nou maar net met my saam aan daar na Lukas 6 toe, dan lees ons hier die tekstgedeelte, dat u vanmôre mooi hoor waar oor gaan dit. Matteus 6:48. Lukas 6:48, jammer. Ek is so lief vir Matteus. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan het. Diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Halleluja. Nou ons het klaar met mekaar gedeel, dat sy majesteit is die rots. Deuteronomium 32:4. En dit bring vir ons by die punt wat ek wil maak in hierdie oggend, dat as jy nie op die rots gebou is nie, gaan jy val. Want hy is die enigste fondament. Hy is die enigste wat kan staan. En ons sit vanmôre in die suidpunt van Afrika in 'n bevange toestand. Die hele plek is in 'n bevange toestand. Hierdie volk is in 'n ween van vanmôre tot vanaand toe. Sy ween oor haar kinders, sy ween oor haar jong mense, sy ween oor haar ou mense, sy ween oor die sygelinge, maar die hele plek hier buiten is op die sand gebou, hulle is nie op die rots gebou nie, en die manne en die vrouwe wat dit teweeg gebring het, is die Christendom wat in hierdie plek chaos kom bou het. Amen. Nou jylle vir my sê, ek is nou kwaad vir iemand wat nie eintlik dit verdien nie. Maar nou vraag ek net vanmorgen vir jou, die skrifte sê vir jou, jylle roep my naam aan terwyl jylle verbaal dat rook opgaan. Dit is wat in hierdie skrifte vast te vang lê, en dit is wat hier buiten aan die gang is. So dit beteken dat niks kan staande bly nie. Waarom? Omdat dit nie op die rots gebou is nie. Maar kom ons vat hom so 'n bietjie verder. Het jy geweet van die kaalvoet vrou? Nou as jy nou daar by Bergwil
in Natal, daar boven in die berg, daar is een pas waar die waans deur is. Hulle noem hom die voortrekkerpas. Hulle het daar een standbeeldje gebouw van een kaalvoet vrou. Haar naam was Susanna Smit. Zij was die dochter van Gerrit Maritz. Zij staan daar, sy het nie skoene aan nie. Sy staan met haar rug naar Natal toe. En zij sê, ek gaan kaalvoet door hierdie berge. Maar onder die Britse imperialisme zal ik niet leef nie. Amen. En zij staan daar in die wind en die weer als een baken wat ingeslaan is, dat vader te kies dat de volk haar rug moet draai op dit wat niet van hom is nie. En al moeten ze dan vanmorgen kaalvoet doen, dan doen ons dit kaalvoet. Sy Susanna Smit. Ons is so geneig om by die sentiment van die dag vast te steek. En dan hoop ons vir die beste, dat die plakkerskamp se stand nie groter sal word nie. Maar ek sê vanmorgen vir u, die ding gaan val. Hy is terminaal. Sy hele fondatie is gekraak. Hy gaan in mekaar stort. Prijs sy naam. Net sy profesie sal in hierdie land oorbly. Oor kan die riviere van Kis vandaan sal my gemeente, my aanbidders, my offer bring. En ek staan daarby. As die plek nie daarvan hou nie, is dit hulle probleem. Daar is baie gebouw in die jare wat voorbij is, of miskien moet die mens sê, oor die dekades voorbij is, maar miskien moet die mens verder gaan en sê, daar is baie oor die eeuwe gebouw, miskien is dit ook te min, dan sê ons, daar is baie oor die millennia gebouw wat hier voorbij is, maar alles wat gebouw is het geval. Sê vir my vanmorgen, waar is die Assyriese Rijk? Waar is die Roomse Rijk? Maar het valt mij nog net bij, waar is die hele Egyptische Rijk? En waar is hier die groot Rijk wat sê, the sun never sets over the kingdom of Britain? Waar is hy? Waar is die goed? Dit het geval, weet u waarom? Omdat hulle nie op die rots gebouw is nie. Maar ek weet van een klein volkie wat vader in hierdie tyd oprig, wat hy maak hulle by mekaar met die kracht van sy liefde en hulle gaan op die rots bou. En hierdie huis sal nie val nie. Hoekom? Want hulle gaan op die rots bou. Hulle moet dit net nog begin weet. En die vraag is nou, waarom het niks staande geblei nie? Waarom het niks staande geblei nie? En die antwoord is die volgende. Jy kan nie op die rots bou wat jy wil nie. As jy nie volgens die bouplan van sy majesteit bou nie, skud hy jou af. Dit gaan nie bly staan nie. Dit is die enigste en die enkel rede waarom niks bly staan. Ja, en dan is daar een sekundêre wat ek vir jou moet voorhou. Dit is as jy jou hand uitsteek teen die Almagtige, die jou doodsvonnis geteken. Hier doen jy wat hy sê. Dit is sy plek. Nou goed, wat sou die rede hiervoor wees? Wat een rede? Blaai dan in Deuteronomium 32 toe, dan lees ons in die vierde versie een baie belangrike aankondiging in hierdie verband. Nou luister mooi, die rots volkome is sy werk, want al sy weeën is strafgerigte. Dis een moeilike ene. Al sy weeën is strafgerigte. Een Elohim van trou en sonder onrecht. Rechtvaardig en reg is hy. Al sy weeën is strafgerigte. Nou luister mooi, hy sê hom nie so lekker in Afrikaans nie, maar hoor wat staan daar geskrywe, want al sy weeën is strafgerigte, en dan kom hy en hy sê, 'n Elohim van trou en sonder onreg. Dit beteken,
Als jij op die rots gebouwd is, zal jij een trouw wees. En wat nog? En jij zal zonder onrecht wees. Is dat correct? Dit betekent, als jij niet een trouw is nie, en jij is niet binnen in hierdie geveldige gerechtigheid nie, dan is jij onder die strafgerichte. Want het jou gebouw om te pas op die rots. Het jou gebouw om te pas binnen in die vierkant van sy bedoeling. Wat het jy gebouw? Wat het jy opgerig? Wat is die oordenking van jou hart en wat is die woorde van jou mond? Is dit trouw aan hom? Of draad het een stuk onreg? Maar hy sê, want al sy wee is strafgerigte. En omdat ons so kerm, is het een getuienis tegen ons, want daar is ongerechtigheid bij ons gevind. Daar is ontrouw bij ons gevind. En die paksla is in ooreenstemming met dit wat ons leef. Nou ja, ou story. Want al sy wee is strafgerig, en wat sou die rede hiervoor wees? Waarom ontwortel sy majesteit die plek? Hoekom ontwortel hy om? Hoekom verbreek hy dit wat gebeur is? Aan mekaar, dan bou ons vir ons een nieuwe politieke partij en dan bou ons die plek en een geslag later dan val hy op die grond. En dan kies ons om sê, hy met die verkeerde naam gehad, dan gee ons een ander naam en dan bou ons weer hierdie ding. En net so rikkie daar in die tweede breakfast daarna, dan val die ding uit mekaar uit. Dan sê ons die naam was verkeerd, ons moet die ding aan een naam gee. Maar elke keer kry die ding aan een naam. Maar hierdie ding bly 'n plakkerskamp. En vader gaan nie toelaat dat op sy fundament, wat hy self is, 'n plakkerskamp gebouw word nie. Amen. Dis eenvoudig. Hou op om te vra, hoekom val die goed? Sê 'n bietjie, hulle bou nie tot eer van sy naam nie. Hulle bou nie die glansrykheid nie. Hulle bou nie vir sy majesteit nie. Hulle bou nie vir sy lof en sy eer nie. Dis hoekom die goed val. Nou, jy kyk my nou aan soos 'n jong boer na 'n nuwe plakkerskamp. Is dit die eerste keer wat jy dit nou hoor? Nou luister mooi. Luister mooi. Dit beteken dat vader sal altyd die mirasies afbreek. Is dit reg? Ja, vader sal al die mirasies afbreek. Maar hulle bou hier in die plek groot kerke. Ek dink nou maar aan die NG Kerk hier in Moroletta Park. Dit is 'n manier van 'n struktuur, is dit nie? Nogal 'n mooi plek. Sal nie af, so baie af van hou om so 'n plek te hê. As ek hom net vol boere kan kry. Maar jy moet verstaan, die strukture wat gebou is, maar in sy majesteit, sy oog, is dit 'n mirasie. Weet jy waarom? Want hy word daar binne misken. Nou wil hy waarachtig vanmorgen vir my sê, die plek gaan reg op bly. Kom nou. Kom nou. Ons moet nugter word, ons moet passievol raak, die lied in ons hart moet verander. Vader gaan bemoeienis maak met hierdie klein volkie wat hier sit. Hoekom? Die profeet het die raadsbesluit daaroor aangekondig. En sy majesteit gaan nie toelaat dat hierdie oogappeltjie 'n mirasie op sy fundament bou nie. Hy gaan nie. Daarom het hierdie klein volkie 'n klomp goed gebou langs die pad. Vrees ek het klomp goed. En die geskiedenis dra die feitelikheid daarvan dat niks wat sy gebou het, het staande gebly nie. Sien jy dit nie? Amen. En die rede daarvoor is voor die hand liggend. Sy word nie sy gemeente nie. Sy word nie sy enkel alleen aanbidders nie. Hulle kom nie by hierdie bewustheid van waardigheid aan waar hulle sê, ons is gekies om sy offers te dra nie. Hulle kom nie by die plek aan nie. Hoekom?
want die godsdienstplakkerkampen verhinder haar om bij hier die heerlijkheid aan te komen. Die Heidelbergse catechismus het ons niet moeilijkheid. O ja, en die dorpse leerreels ook. En die glimlach nou voor my. As dit die regte goed was, hoe kom lyk die plekkie buite so? Ons moet met mekaar toch eerlijk wees. Dit beteken dat sy majesteit sal aanhoudend die plakkerskampe wat ons oprig en sê ons doen het tot eer van sy naam afbreek. Want het is nie, dit is een leun. Hy sal nie een leun in stand hou nie, sal hy? Nee. Fantastisch. Fantastisch. Nou weet hy hoekom niks gewerk het nie. Nou weet hy hoekom die NG Kerk nie meer werk nie en alle ander kerke nie meer werk nie. Nou weet hy ook sommer hoekom die Nationale Partij kisplanke is. En nou weet hy ook hoekom die plek hier buiten uit mekaar uitval, want Vader is die alleen eienaar, hy is die alleen besitter van sy skepping. En ek hoor hy spreek uit die hoogte, wanneer hy sê, wie hulle wat my oogappel aangeraak het. Het hy dit raak gelees in die skrif? Maar hy sien nie. Nou kerm hy oor die ding wat hy tot niet gaan hier buiten. Vader, dit sê, ek sal julle goed wat julle gebouw het, julle stede, gaan ek pynhope maak. Het hy nie so gesê? Amen. Want dit is nie vir hom gebouw nie. Dit dra nie sy eer nie. Dit dra nie sy bedoeling nie. Maar ons kan lekker godsdienst hou. Manne, ons kan hom stoot hier rond. Maar, dit is nie tot eer van sy naam nie. Dit is een Nebukadneser syndroom. Is het nie ek, die groot Nebukadneser, wat al hierdie wonderlijke dinge hier gebouw het nie? Nou sê Vader, gaan vreet gras. Of gaan eet saam in die dieren van die veld Marok. Jy moet verstaan dat sy majesteit is in beheer van sy skepping. En dit bring my by die wonder oomblik waar een mens eintlik op die straat loop en sing en dan dink die mense wat daar voorbij loop, jou bolle is weg. Maar wanneer ek daar loop en sing, sing ek uit vreugde. Ek hoor die waterstrome val. Ek hoor dit. Dit gaan val op hierdie volk. Ek weet dit gaan val. Ek beloof dit gaan val. En wanneer hierdie waters gaan val, gaan hier een ontwaking kom in hierdie land, wat die geskiedenis van die planeet oor asem sal ophou. Geliefdes, is nie samen opgewonden oor ons Vader. Amen. Ek weet waarover is jy besorg. Want jy wil eindelijk vir Vader sê, hierdie 70 ton superlink wat hier buiten staan, is my sonde is boop om. En ek kan nie voor die aangesig verskyn as gevolg van hierdie verkeerde goed wat ek gedoen het in my lewe. Dan hoor ek, hy sê die volgende. My seun, het dit weggewas. Hoekom hou jy aan om dit voor my aangezicht te bring? Hoekom wil jy my daar al herinner? Was het nie zwaar genoeg vir jou destijds nie? Hoekom wil jy nie in die vryheid van my verlossing in beweeg nie? Hoekom wil jy nie een lied sing onder my bloed nie? Waarom is jou voete nie bezig om ritme te hou met die ritme van my hartsbedoeling met jou nie? Waarom nie? Jy sien, geliefdes, Jeremia 31 vers 27. Blaai hom so bykie. Hy is net voor Lukas. Jy sal hom daar kry. Jeremia 31 vers 27. Nou, jy moet nou oplet, hoe word dit gesê? Kyk, daar kom daar. Hoor mooi, wat sê die profeet? Hy sê, ons moet ophou om op die skoenpunte te kyk. Ons moet een bykie opkyk. Kyk, daar kom daar, spreek sy majesteit.
Nou hoor, wie praat so? Hy praat van die troon af. Hy sê, volkie, kyk, kyk, met ander woorde, neem waar. Daar kom, daar spreek sy majesteit, dat ek die huis van Israel en die huis van Juda sal besaai met die saad van mense en van diere. Is nie by nie. As jy na hierdie klein kanaantjie van sy majesteit aan die suidpunt van Afrika. Hier waar die seentjies van môre langs die Wawel groot geword het. En die dogtertjies jong vroue geword het. Hier waar hierdie volkie gebore is. In die buik van die Wawel. Terwyl hulle rug op die see gedraai. Hier binne gaan die heerlikheid losbreek. Want Vader gaan waaragtig nie toelaat dat dit wat hy gebou het tot niet gaan nie. Maar ek sien die profeet sê, ek gaan die plek besaai met die saad van mense en die saad van diere. Nou, dit is een racistische opmerking. Ek het niks gesê nie, ek lees net die skrifte. Ek hoor sy majesteit sê so. En as al hom nou voor die mensenrechte commissie wil daag, wat een feest gaan het nie wees, nie, ek sal dit graag wel aanskou. Maar u moet verstaan, hy sê, ek gaan dit doen. Nou vraag vanmorgen vir hierdie kostbare vergadering, as u so na boerland kyk, is hy nie besaai met die saad van mense en van diere nie? Dit beteken dus asemrowend om vir u te sê, dat hy is besig met hierdie volkie, is dit nie? Hy is besig met haar. Moet nie vraag wat gaan word nie. Los om, hy weet wat hy doen. Maar jy, kry een blink in jou oog, man. Kry een loflied op jou tong, man. Begin om in die vreugde van sy verlossing te beweeg. Nou hoor wat sê hy. Dis die 28ste versie. Kom ons lees om gauw saam. En soos ek oor hulle wakker was om uit te ruk en om te gooi en te verwoes en te vernietig en skade aan te doen. Het het mooi geluister. Luister nou, luister. U kerm oor die ekonomie. U kerm oor die strate. U kerm oor die mislike kwaliteit. U kerm oor alles. U kerm oor krag. U kerm oor telkom. U kerm oor alles. Nee, maar jy vergeet om hier te lees. Want Vader het gesê, soos ek wakker was om uit te ruk en om te gooi en te verwoes en te vernietig en skade aan te doen. En al wat oor ons praat is oor alles wat uitgeruk word, oor al wat verwoes word, oor alles wat omgegooi word, op bly net daar oor praat. Maar ons verstaan nie, dat Vader is bezig om dit so te reël nie. Nou geliefdes, mag ek hierdie gedeelte met u deel? Sy majesteit sê, soos ek wakker was om te verwoes en om te gooi en uit te ruk en alles wat daarmee in skade aan te doen, en soos ek so wakker was, net so gaan ek wakker wees, om te bou en te plant, maar nou hoor jy nie wat sê hy nie. Hy sê, ek gaan hierdie plek skoon maak, gaan hom afbreek, gaan alles hier rein maak, en dan gaan ek bou, en ek gaan plant. Wat? Hy gaan weer sy edelvingerstokke plant in die tuin van sy verlustiging, en as die wereld nie daarvan hou nie, kry jou rij, voel veel. Sy majesteit het gesê, hy gaan dit hier doen. Amen. Waarom sou hy vir Sefanja 3000 jaar gelede met groot moeite uit die toonkamer laat sê? Sefanja, sê dit vir die skepping,
sê vir die ruimtes van die heelal, sê dit binnen in die geestelike realm, sê dit vir al die bewoners op die aarde, oor kan die riviere van kus vandaan, sal my gemeente, nie of nie, sal my gemeente, my aanbidders, my offer bring. Nou ek sit nou op die planeet, en julle sal raai waar sit ek, op die suidpunt, oor kan die riviere van kus, ek sit hier so, sit hier saam met my. Amen. Weet jy wat sê sy majesteit? Hy gaan die plek afbreek, hy sê ek is wakker om hom te verwoes, sien jy dit nie buiten nie, ja hy is wakker om dit te verwoes, verskoning, maar net so sê hy, gaan ek wakker wees om te bou en te plant, hy sê hy gaan het self doen, hy praat nie saam nie, hoekom nie, hoekom is daar nie een blijdskap nie, hoekom is hy saam nie opgewonde nie, Amen. Geliefdes, ons met dis hardop kan sê, dat dit wat ons gebouw het, is nie deur sy majesteit goedgekeur. Nou moet ek jou vertel, nou sê daar plaat het nie meer neem, maar baie jare gelede, as jy nou ou huisie het, en jy wil nou vir jou daar so ou afdakkie, vir maase ou klinkarriekie bybou, wat jou rols met nou maar in sy garage bly staan, maar haar vol had een afdakkie nodig. En dan bou jy hom met een passie, en dan kom die municipale ambtenaar daar voorbij, dan sê hy, hierdie is een onwettige structuur, breek hom af. Het jy plannen ingedien? Nee, breek hom af. Ja, maar breek hom af, en as jy hom nie afbreek nie, stuur hulle span in, en hulle breek hom af. Onthou jy dit? Kijk, nou sê daar, maak het nie meer saak. Maar jy hoor nie wat ek sê nie. Hier is Vader se bedoeling met sy volkie. Nou begin ons aanbou, aan sy bedoeling, ons begin aanbou, afdakke en allerhande goed. Weet jy wat doen hy? Hy bly het afbreek. Hoekom? Want hy het nooit goedkeuring gegee dat het gebouw moet word nie. Nou is almal sy kies te dik. Almal is kwaad vir Telkom, en almal is kwaad vir die municipaliteite, en almal is kwaad vir die regering. Maar hy het vergeet dat Vader is bezig om wat te doen, om te gooi, uit te ruk, te verwoes. Hoekom? Want om een terrein te gebruik, is vertiel. So wat gaan Vader doen? Hy gaan die hele omgeving skoonmaak. Want hy bou nie op gemors nie. Hy gaan nie hierdie volkie bou op een plakkerskamp nie. Gewaarborg. So wat sê ons van mekaar? Net een ding. Halleluja! Ek gee nie om wie die wereld die buitenkant is en wat hulle te sê het oor sy profesie nie, sy majesteit gaan dit doen. Wacht en sien. Wacht en sien. Nou, ons moet dus diep besef dat ons geestelike toestand die direkte oorzaak is van die bouvalligheid van die volkshuis. Ons geestelike toestand. Nou gaan hy vir my nog dieper vir ons. Onthou nou, die verbond by bloedrivier was gewees dat ons sal vir sy majesteit een huis stig. Hy het nooit gesê as met die klipkerk in Pietermaritzburg loop bou nie. Hy het nie so gesê. Dit is verkeerde bouwerk. Want hy woon nie in een huis wat gebouw is met mensenhande nie. En ons het dit nie gedoen nie. Hoekom? Want ons geestelike perceptie was nie daar nie. Ons was nie in plek nie. Ons kan nie die huis bou nie. Hoekom? Want ons was geestelik bankrot. Want as ons geestelik ryk was in die kracht van sy woord, dan was dit anders gewees vanmorgen in Boerland. Amen. Maar wat het ons so arm gemaakt?
Ja, sal jy vir my sê, maar die manne het sonder 'n predikant hiernatoe getrek. Dis waar. Maar daai selfde manne het in die Christendom groot geword. Dit was net 'n maand en 'n aand toe hulle die eerste wonings opsit te sê hulle voer vir ons 'n predikant van Holland af in. En net daar die moeilikheid begin. En net daar het begin dat hierdie volk kon nooit die huis word, kon nooit die gemeente word wat die profesie gesê het sy moet word nie. Nou is almal kwaad. Vir wat? Niemand het dan gedoen wat hy gesê het wat hier gedoen moet word. Nou ja, nou moet ons maar met mekaar reguit praat. Dit is geen wonder dat die bouval plek moet maak. Hierdie bouval wat jy buite opgerig het, met sy totale godsdienstrituele in al, moet plek maak vir die glansryke, heerlike huis van sy majesteit oor kant die riviere van Kus. Kyk dan. As jy my nie glo nie, regtig, ek gaan nie daaroor min slaap hê nie, gaan nie onrustig voel nie, sy majesteit het gesê, glo jy hom? Nou toe, deel in die vreugde. Onthou dan nou, Matteus 7:24 was ons inleiding, dis ons tekst wat ons aan die voorgehou het, waarin hy sê, elkeen dan, wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, sal ek vergelyk met 'n man wat sy huis op die rots gebou het. Nou wat het sy majesteit gesê? Sy majesteit sê, hier is mooi, 'n fondasie vir 'n nuwe begin. Nou wat is hy besig om hierdie tyd te doen? Hy begin met die bouwerk. Is die fondasie reeds gelê? Natuurlik is die fondasie reeds gelê. Hy het 3000 jaar gelede al gelê. Toe die manne nog nie eens geweet van oorkant die riviere van Kus nie. En die mense het baie vyande in hierdie land, wanneer die mens so praat. Maar ek is nie bekommerd oor die vyande nie. Want die mense en die manne en die vroue wat in hierdie land teen Vader se hand opstaan om sy bedoeling te verhinder oor kan die rivier van Kus is nie moeilikheid. So, ek het baie min gepla daaroor. Maar ons ken almal die skaam plek waar ons betrap is in 'n verkeerde moment. So maak kry my in die spens, binnen in die koekblik. My hand is daarin. Sy is ek 'n lekker groot gemmerkoeke gebak. Hy is so natterig, hy is nie so dat jy met 'n drukhamer moet gebruik om by jou kies verby te kry. Hy is so lekker, jy weet, so gemmerkoek. En ek kan my hande nie van hom afhou nie. Nou het ek daarin gesluit en hy het so op die tweede rak gestaan, as jy instap in die spens aan die linkerkant, so op die tweede rak, nee, steek my hand daar en ek kry nou vir my so 2 of 3 so by mekaar, jy weet, want een man moet die moeite werk maak. Nou het ek vir my so 3 by mekaar gemaak en net toe ek omdraai, toe staan Blink Annie in die deur. Haar naam was Blink Annie, sy het altyd met 'n stoflap op 'n vaatjie oor die skouer geloop, als moet altyd blink en netjies wees, maar sê sy vir my, wat maak ek daar in die koekblik? Ek sê, ek het net seker gemaak of die voorraad hou. Nou, dit is skaam plek waar een mens betrap word. Jy weet, jy is verkeerd. En dan word jy by die plek betrap. En dan noem ek dit my skaam plekkie. Geliefdes, elkeen van die wat vanmôre hier sit, ongeag wie jy is, jy het so 'n skaam plekkie. Weet jy hoekom? Want jy is betrap op 'n plekkie waar jy eintlik nie moes gewees het. Nie waar nie. Maar nou, hierdie kosbare volkie wat Vader met soveel passie, met soveel goddelike gedetermineerdheid uit die Noordland uitgesoek het,
afgeknip het, uitgeknip het, veredel het en hier kom plant het, vir hom, vir hom. Jy hoor nie my hart nie, hy het dit gedoen, vir hom. Amen. Sy is binnen een skaamplek betrap, want sy het die gevoort wat hy gesê het, sy moet word. Ek wil nie uitwee op hierdie nie, want ek kan dalk een paar goedjies sê, en het gaan baie erg wees. Maar, nog erger, is dat ons skuldig bevind is in die troonkamer, dat ons op sy fundament, hy wat die rots is, ons eie godsdienstige bouval loop bou het, en waarachtig hierdie voorbarigheid geopenbaar het, om te sê, hy het het gedoen. Sê ons die soon. Ja, dit is een vreselike bezigheid. Jy weet, die Heilige Gees word vandag vir alles beskuldig. Die 3000 denominaties in hierdie land sê, die Heilige Gees het so gesê, ach kom nou. Die Gees van sy majesteit het nooit so gesê, sal nooit so sê. Maar luister, elkeen met sy eie stel planne en sy eie bouwmengsels. En dan mooi gaan kyk, luister, ons kan nie met ons eie planne gaan bou nie. Ons kan nie ons eie mengsels, ons eie bouwmengsels gaan meng nie. Daar is voorskrifte hoe dit gedoen moet word. En ek moet jy daarom daar net aan herinner dat Jeremia 31, 28 is vas. Hoe sê hy? En soos ek oor hulle wakker was om uit te ruk en om te gooi en te verwoes en te vernietig en skade te doen, hy sê net so wakker sal ek wees om te bou en te plat. Maar jy hoor nie mooi nie, hy sê hy gaan dit eers wat doen? Verwoes, uitruk, omgooi, tot niet maak, klaar maak, sê hy nie so nie. Nou het ek nies vir jy. Een profesie kan nie afgewend word nie. Een profesie kan nie vertraag word nie. Jy kan hom ook nie opspoed nie. Jy kan hom ook nie ontsnap nie. Weet jy waarom? Want dit is die woorde van die Allerhoogste. Jy kan dit nie ontsnap nie. Waarin wil jy vlug? Waar wil jy jou gaan versteek? Die profesie sal in hierdie land uitloop so seker as wat sy majesteit sy son daar buite skyn. Amen. Nou hoor, dit sal die begin wees van die ware fondasie met die ware struktuur op die ewige rots. Hy gaan om hier bou. Wie is by my? Prys om. Dis wat hier gaan gebeur. Is jy saam met my opgewonde daar oor? Amen. As jy nou een faalkool daar oor het, kom praat met my daar oor. Maar dit is wat sy majesteit gesê het. Jy weet, om barste toe te pleister, is een dooie oefening. Wie daar die ondervinding? Ja, jy maak vir jou lekker cementje aan met allerhande toergoed daar binnenin. En een bykie kalk en een bykie dit, jy probeer een ding bou om daar die paar so toe te pleister. Maar weet jy wat? As jy weer daar kom, dan sien jy saam met jou pleisterwerk en die kraak oopgemaak. En dan kap jy hom uit, hierdie keer so'n bietjie dieper. En dan maak jy vir jou nog een nieuwe mengsel aan. Wat jy gewoon baie kracht het. En jy spoeg ook so'n theelepel, spoeg daar binnenin. Net om vir die wis en die onwis. En dan maak jy hom nou mooi. En jy sit een verf, jy daar vrachtig as jy weer daar kom, is hy weer gebaars. Nou dit is wat die godsdienst arena met ons gedoen het. Barste toegepluister, barste toegepluister, barste toegepluister. En nou sê Tutu, hy gaan op RSG vir die kindertjies vertel,
hoe om een ontmoeting te hebben met God. Oeps, ek moest dat niet gesê, maar dit betekent dat ons eerst gestroop moet worden met ons zelfvoldaanheid. Moet lekker gestroop worden, want die ding, jullie zelfvoldaanheid, pas niet bij die dienstknechten van die Allerhoogste nie. Dit pas niet daar nie. Hulle dienerij is een kracht, is een macht, is een heerlijkheid, waarover die engelen en jubeling is. Hulle hoef nie zelfvoldaan te wees. Sê dit vanmorgen vir my, wat is lekkerder om te kan weet, ek is deel van die gemeente oorkant die rivieren van Kus, nie gemeentes nie, gemeente. Ek is die wat by daar beroem, en dat ek aanbid hom alleen. En ek wacht vir die dag, dat ek waardig verklaar sal word, om met rein handen sy offers te dra. Wat is beter as dit? Ja, maar die Satan herinner my altyd aan my sondes. Herinner hom so bykie aan sy toekomst. Amen. Herinner hom so bykie aan sy toekomst. Hy gaan nie medium rare wees, hy gaan well done wees. Dit is sy toekomst. Maar ons moet een passie hee. Ons Vader is met ons bezig, sien jy dit nie? Nou goed, sy majesteit los niemand uit nie. Dit maak nie saak of jy een bietjie rechts dink, en of jy ook bietjie skaam links dink nie. En hy gee regtig nie om, of jy baie van die sekulêre wêreldse reëls leef, en of dit nie heeltemal geleef word. Nou, hy gee die om. En hier is nog eenetjie. Of jy jouself as een geestelike reus sien, of as een piepende in die stof sondaar. Nou, hy gee nie eindelijk daarvoor om. Dit klink nou sleg, nee. Maar daar is een rede, hoekom ons dit so sê? Want hierdie toestand, wat jy nou aan dink, het hy nie geskep nie. Het hy? Wat van Psalm 23? Majesteit, Jahwe is my herder en niks sal my ontbreek nie. Verstaan nie die niks. Niks sal my ontbreek nie. Nou hoekom ontbreek dit ons aan die heerlijkheid, aan die passie, aan die kracht, aan die gedetermineerdheid? Hoekom het ons een geweldige tekort aan vreesloosheid? Kan die wereld my stop? Hulle kan probeer, maar met eers Vaders toestemming af te kry. Is ek voorbarig? Nee. Hy het gesê, niemand sal jou uit my hand ruk nie. Is dit nie bybel nie? Nou hoekom is dit nie een passie nie? Oké. Hoor bykie wat sê Frik Herman. Frik Herman is uit nie deur gebid, hy is nou al onder die grond. Hy het baie jare terug van my sy eerste ou digbandelkie gegee. Vonnis oor 'n volk is die digbandel se naam. En toe ek sit hem voorberei, toe spring hy so my gemoed op, want ek lees het dikwels deur. Want dit is een intimiteit van een strijd, wat so aan my punt van my hart kom vat het. Hy skryf so, my pad was een soekpad. Nou sê ek vanmorgen vir hierdie klein volkie, sy pad was een soekpad. Nie waar nie? Maar hoor wat sê hy verder, een woestijnpad, nie die Sahara nie. Woestijn beteken onherbergsaam, onvriendelik, vijandig. Haar pad was so. En dan denk ek aan Jesegiel 16, wat hy sê, aangaande die dag toe jy gebore is, wat gegooi op die oop veld, uit verachting vir jou lewe. En ek sien hierdie klein volkie, binnen hierdie profesie,
En niemand was vir jou jammer nie. Niemand het jou gereinig nie. Niemand het jou gesalf nie. En toe het ek by jou verby gegaan. En ek het vir jou gesê, jy is myne. Amen. Dis die profesie. Dis die melodie van my siel. Hy sê, 'n dorspad in die skroei van sy majesteit se loutering song. Met eie waan langsaam in worstelkamers van die mense versteekte hart verband. Verenkeld tot 'n banneling, verenkeld tot 'n banneling. Ons lag, ons gesels, ons loop in hierdie land, ons het nie 'n skop graafgrond van ons eie in hierdie land nie. Hierdie vaderland is vertrap, besteel, verwoes, uitgeruk. En hierdie edelwingerdstok worstel in die loutering son in die dae waarin ons leef. Sien jy dit nie? Hoor jy dit nie? Ons is waaragtig banneling binne in die land waar sy majesteit met sy vinger kom druk het, waar sy gemeente sigbaar moet word. Ons het banneling daar gewoond. Enkeling, verdwaas, verwilderd. Maar die goeie nuus is hy gaan bou. Deur die digtheid van die self gebars. Hoekom? Hy sê as enkeling tot 'n banneling, het God se water, sy gees, deur die digtheid van die self gebars en die grense van geslotenheid en eie waan gebreek tot vrye ruimtes van vergifnis en bevryding. Die gedig gryp my aan my hart, want dit is wat Vader gaan doen. Hy gaan hierdie volk se gees bevry van al die godsdienstgoed wat hier opgerig is. Hoekom? Want sy moed in die profesie kan opstaan. Sy moed daar gevestig gaan word. Sy sal sy gemeente word oorkant die riviere van Kus. Halleluja. En sien? Wie kan deur die 10 gebooie werk en verklaar dat hy al 10 korrek gehou het tot op datum? Niemand nie. Nou kom ek vertel vir jou van 'n bed. 'N huweliksbed, die bed waarop 'n man en 'n vrou slaap. Sê die boek, die bed moet rein wees. Dit reg. Nou hoor bietjie. Wanneer Vader met sy vrou, hierdie vrou van Openbaring 12, wat 'n teken is wat aan die hemel verskyn het. Hierdie vrou wat met die son beklee is en die maan is onder haar voete en op haar hoof is 'n kroon met 12 sterre. Dit is sy majesteit se vrou en vir haar het hy die bed se reëls gegee. Dis die 10 gebooie. Sy mag nie sy bed onrein maak nie. Nou vra ek vanmôre vir hoe lyk die plek hier buite? Hoe lyk hy? Is 'n verskriklike toestand. Is dit dan nou vir u 'n wonder dat hy die plek begin uitruk, omgooi, verwoes, omstamp, kapot maak, bankrot maak? Is hy verbaas daaroor? Sy bed is verontreinig. Hy gaan dit nie duld nie. Hy is 'n man van sy woord, is hy nie? Ja. Pragtig dat u dit verstaan. Waarheid is baie pynlik. Weet jy waarom is waarheid pynlik? Waarheid is alleenlik pynlik omdat waarheid is die skalpel in die hand van die Almagtige. En soos wat jy losgesny word van daai karbonkel wat hier in jou nek groei het, dis 'n pynlike besigheid. Sy majesteit sny jou los van die persepsies waarin jy groot geword het aangaande hom. En dis hoekom dit seer is.
in die 10 gebooie, moet jy nou gaan en jy moet Matteus 5 die bergpredikasie so saam met die 10 gebooie lees. Doen dit. Gaan kyk 'n bietjie. Hier is die wetmaker. Die wat die gebooie met sy vinger geskryf het. Hy sit daar teen die olyfberg in die bergpredikasie en hy doen die wonderlikste wonder daar. Ek het so geskryf in die bergpredikasie waar die gesindheid verduidelik waarin en met watter gees die 10 gebooie mee onderhou moet word. Die bergpredikasie vertel vir ons in watter gees ons hierdie gebooie moet onderhou. Is dit kosbaar? Maar ek gaan dit nie bedien nie. En dit is nou regtig u verantwoordelikheid. En ek moet wikkel my vrou beduie vir my die tyds om. Toch so jammer. Ek wil aangehou tot 4:00 vanmiddag. Maar dan is die hoender wat jy in die oond gelos het houtskool. Luister mooi, Matteus 5 vers 12. Dit is vir my die passie oomblik. Geliefdes, weet jy, dit is vir my waaragtig die passie oomblik hierdie. Matteus 5 vers 12. Nou hoor wat sê hy. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Nou ek weet, ons kyk op die grond met hierdie. Want as ons onseker oor ons loon in die hemele. Maar u het vergeet dat Vader het vir Jeremia gesê, soos wat ek wakker was om te gooi en uit te ruk en om te ploeg en ensovoorts ensovoorts, so gaan ek wakker wees om te bou en te plan. En wat gaan dan wees? Die loon gaan groot wees in die hemele. Hoor u dit nie? Wat 'n fantastiese moment. Het is so duidelik soos daglig. Met ander woorde, ons gesindheid is nog nie in ritme met Vader se bedoeling nie. Ons sê, ons hoop die ekonomie hou. Maar hierdie ekonomie het hom nie tot eer gewees nie. Aan watter opsig? Dink jy, hy gaan hierdie ekonomie regop los? Ag kom nou. Ja, maar wat nou van ons? Gaan alles verloor. As die ekonomie val, wie tsoek sê? Het dan nou net gehoor sy majesteit sê, hy gaan dit uitdruk, omgooi, verwoes. Hoekom? Want dit moet plek maak vir sy bedoeling, vir sy bouwerk. En wat gaan hy daar doen? Hy gaan sy edel wingerdstokke stomp snoei. Baie jare gelede loop ek daar op een wynplaas rond en hulle is nou net besig, die oes is af. Nou snoei hulle hierdie druiwe lanings, hierdie druiwe stokke. En ek sien hier tussen die rye lê die ranke sulke hope. En ek sien hulle sny kort. Nou vra ek vir die leerling, hey, snoei julle nie die ding dood nie? Kyk, julle het al die ranke afgesny. Wat gaan met julle aan? En nou sê hy vir my, hy sê, Mazer, hoe korter jy hom snoei, hoe beter is die drywe. Nou sien ek, Messia het lang voor hom gesê, hy gaan die lote knip. Tot teen die stam. Wie is die stam? Hy self. Dis hy. So al die ranke wat nie vrug dra nie, gaan hy wat doen? Afsnoei. Afsnoei. Maar die wat syne is, sal aan hom bly. En hulle sal vrug dra. Honderdvoudig. Amen. Dit was sy belofte. En dit sal in hierdie land verseker dieselfde wees. Waaroor gaan die boodskap? Sy majesteit weet ons is arm van gees. Salig is die armes van gees, want hulle sal die koninkryk beerwe. En ek het vir jare gewonder, hoekom het Messia so snaakse ding gesê? Want hoe kan jy nou die koninkryk beerwe as jy arm van gees is? Tot het begin verstaan, he.
die geest van die wereld. Wanneer ons arm wordt aan die geest van die wereld, zal ons die rijkdom van zijn geest ervaren. En daarom zal ons die koninkrijk beërven. Lekker, nee. Ja, maar hij is niet samen met blij. Om een of ander duistere reed. Hij weet dat ons met zijn geest verrijk moet worden. Geliefdes, ons kan niet mede deelnemers wees aan zijn heerlijkheid wat hij gaan oprig als ons arm van geest is. Nee, ons moet rijk wees aan die geest van zijn majesteit. Hoor ik hierin, hè? Hij weet dat hij ons bij een vernieuwingspunt moet aanbrengen. Is het recht? Nou weet je, die beste gebed wat een man ooit kan bid, is wanneer je rug in die meer is. Is het recht? Ja, je bouwt een modelgebed daar. En hij heeft nou die volkje bij die plek gebracht waar ze met haar rug in die meer is. Recht. Let op, wat gaan zijn majesteit doen? Hij gaat de verrukking van geest insteken. Zijn geest gaan zich die later eens op jullie volkje uitgestort worden. Halleluja. En zij zal weten wie haar maker is. Zij zal weten, zij zal zijn naam roepen. Dat zal echo door die volken van jullie planeet. En hij zal weten dat zijn majesteit het begin om te bouwen en te planten. Prijs om. Matthäus 8, Psalm 68 vers 10. Ik zo lief van Matthäus. Psalm 68 vers 10. Hoor wat sê koning David. Blaai gauw bykie die kant toe. Psalm 68 vers 10. En terwijl hy nou soekend is na die psalms, hoor mooi. Hier het baie prachtige mannen en vrouwen wat in hierdie land pogings opgerig het. Wat sê, hulle wil die volk met jullie organisatie red. Nou, ek het nou slechte nieuws. Jy kan nie vir jou een handelsmerk oprig en sy plan onder jou handelsmerk verkwansel. Jy kan nie. Hy gaan alles omruk. Hy gaan alles uitdruk. Hy gaan alles verwoes. Jy en ek sal moet erken dat hy alleen het gesê. Nie die organisatie en daar die organisatie nie. En hierdie ouwens moet daar soveel grade achter sy naam. Daar is nie genoeg bladsye om sy grade in te skryf. Nie wat hy sê. Dit gaan oor die Elohim het gesê. Niks minder as dit nie. Met een milde reen het u, o Elohim, u erfdeel besproei. Hoor jy dit nie? Dis die man na sy hart. Hy sing hierdie ding. Hy sê dit so kostbaar. Hy sê met een milde reen het u, o Elohim, u wat? U erfdeel besproei. Hoor jy dit nie? En toe dit moeg was, het u dit versterk. Toe die erfdeel moeg was, vanmorgen wat hy sit en hy is moeg vir dit ding hier buiten, kom hy en hy bemoedig jou, tel jou op en maak jou krachtig uit. Maak jou rug reg op, hy maak jou oog blink, hy laat jou geest hiepel. Hoekom? Want hy maak die terrein reg om te bouw en te plant. Hoor jy nie? Ek denk hier in een paar stoelen omval. Want, nou sit sy asof jy nou afbok wil opgradeer. Ek kan ons nie, ek kan nie afbok wil opgradeer nie. Hulle is bezig om die dood, man. Kom by die lewe, raak bezig om die lewe, man. Sy majesteit is die kracht, hy is die lewe, hy is die heerlijkheid, hy is die majesteit. Ek kan het nie hou nie. Nu is ek by my geliefde Matthäus 9. Hy was een tollenaar. Vader het mooi geleer, baie mooi geleer, hoe om op te hou om soos tollenaar te dink.
Ik bid zo dat Vader, hierdie kostbare volk wat hier sit ook in die riviere van Kus, sal leer om op te hou om soos tollenaars te dink en te praat. Maar in die kracht van sy heerlijkheid praat, opstaan om geteld te word, die plek, een aardskudding 9 op die rechterskaal te bring, deur die kracht van sy geest. Weet jy hoekom sit daar 1 miljoen van ons mense in die ANC strafkampen? Weet jy hoekom? Weet jy hoekom? Omdat ons nie erken dat hy ons hier geplant het om sy gemeente te wees nie. Dis die rede. Daar is nie ander rede. As jy vir my sê, dis die ANC, dan sê ek vir jou, foei. Dis ons. Want sy woorde dra die beloftes en die vettigheid en die zening. Hoekom is dit nie so nie? Dis ons, dis nie hulle nie. Hy gebruik hulle maar net om die plek uit te ruk, om te dop, bankrot te maak, eensvoorts. Hy het nog nooit het op 'n ander manier gedoen nie. Ek moet klaar met en toe hy die skare sien, nee, eers klaar maar. In Matteus 9:35, en Messia het in al die stede en dorpe rondgegaan en in hulle sinagoges geleer, hulle sinagoges, en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Ek vraag vanmorgen vir u, waar sien u dit in Boerland? Nergens. Met wie is hy dan besig? Hy het dit gedoen. En as ons sê, ons is sy volgelinge, hoekom gebeur dit nie? Met wie is ons dan bezig? Jy sien, geliefdes, ons is by die T-aansluiting. Jy kan waarachtig vanmorgen net links of rechts draai. En ons sal moet keuses maak in die dae wat kom. En toe die skare, sien, het enig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgepast was, soos skape wat geen herder het nie. Weet jy waarom is hierdie boervolk uitgeput hier buiten? Weet jy waarom? Weet jy hoekom is sy moeg? Omdat sy het nie herders, wat die kracht en die liefde en die oorwinning van sy majesteit aan haar hart bedien, volgens sy profesie. Elkeen is sy eie banjo met 1,5 snaar, waarop hy sy eie liedjie speel, en dis Sarah Marais op Suikerbosie se wysie. Die volk kan dit nie hoor. Toe sê hy vir sy disciples, die oes is wel groot. Sê vir my vanmorgen, voel jy ook die oes is groot hier buite? Het jy agtergekom, hoe praat die manne nou sit daar op die suidpaadjies? Jy het agtergekom. 10 jaar terug het jy dit nie gehoor nie. Nou hoor jy, hier is een nieuwe energie, hier is een nieuwe weerstand, hier is een nieuwe behoefte, wat op die sypaadjies gepraat word. Maar waar is die herders? Waar is die vinger? Waar is die krachtige bemoediging? Waar is die verryking van die gees van sy majesteit? Sodat hierdie, wat in hierdie nieuwe dimensie, een nieuwe tree gee, dit kan hoor en daardoor opgeneem word nie. Waar is dit? Hy sê, bid die Heer van die oes. Bid die Heer van die oes, dat hy arbeiders in sy oes stuur. Daar sê gij. Amen. So enige oukie kan nie hier rond hardloop vir hom een tjep op sy mouw sit en sê, ek is een herder. Die Elohim moet gebid word, dat hy, wat die Heer van die oes is, arbeiders in sy oes stuur. Want jy gaan vrachtig valskoring by mekaar maak. En dan, kom ons wees oprecht dankbaar vir die oomblik. Skryf ek een stuk hier, en ek probeer nie digterlik wees. Maar ek wil net vraag, dat ek dit sal terugsit, want ek was in een toestand. Ek was in so'n passie om te verheerlik. My siel was in so'n beroer by die kennis, dat hy het gesê,
Hij zal alles omgooien om plek te maken voor dit wat hij gaat bouwen en wat hij gaat planten. Ik was in zo'n verrukking van vreugde. Toen schreef ik zomaar hier. Daarom die luidroep. Hoe lang nog, uw majesteit, voor u voor ons die grendels van die terugpad breek? Die grendels hier, wat nie, wat ons verhinder om te draaien naar ons vader toe. Hoe lang gaan u wachten om voor ons die grendels van die terugpad te breek, uw majesteit? En ons kan terugkeer naar uw wil, naar uw profetie, naar die godheid, naar die volmaaktheid van uw majesteit. Breek die kettings van eie sinnigheid, uw majesteit. En laat die reën van uw gees deur die stofgetrapte siel van uw volk breek. En uw eeuwige liefde weer water pas in hulle boere harte kan kom lê, uw majesteit. Ek dank u vir die heerlike saamwees. Amen.